Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesse saam te bespreek. En ons wil bid, Here, asseblief dat U ons insig sal gee, ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 20 Februarie. Om te werk is 'n seën, ideaal gesproke. Nou ons lees se eerste sin maak glad nie sin nie. Ehm um, wat dit basies sê as jy onafhanklik of ryk is of met dalk 'n begunstigste is van 'n uh, trust boedel wat magpaa vir jou opgestel het en jy nooit eendag hoef te werk nie. Sê dit dan sal jy eerder of later moet werk vir inkomste. Dit maak glad nie sin nie. So daai woord as kan jy hulle sien dat ek doodgetrek en ek het die woord tensy daar gesit. So hoe dit moet lees is tensy jy onafhanklik of vrykees of dalk 'n begunstigde is van 'n trustboedel wat maafpafie opgestel het en jy nooit hoef te werk nie tensy jy daai omstandighede het sal jy een of ander tyd maar moet werk vir inkomste die ideaal is natuurlik dat jy 'n werk kan kies waarvoor jy baie lief is waarvoor jy passie vir het en ook wat 'n goeie inkomste kan bring en dan kan jy daarvoor opgelei word jy kan 'n werk daarin vind En dan kan jy dit doen tot die dag wat jy aftree. Maar natuurlik, dis die ideaal, maar dit werk nie altyd so uit nie. Die les vra ons om kyk na Genesis 2 vers 15 en dan vra hulle, hoe belangrik is die feit dat selfs voor die sondeval Adam en definitief Eva ook aangesê was om te werk? Hoe kan dit verduidelik waarom so suurbo genoem diegene wat nooit nodig gehad het om te werk nie? Hy het gevind het dat hulle situasie eintlik 'n vloek was. Want hulle vra ons om ook kyk na Prediker 9 vers 10 en 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10. Nou ek gaan Genesis 2 vers 15 lees en dan 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10. Genesis 2 vers 15 sê: Toe het die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En dan 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10 sê: Ook het ons nie brood by iemand kosteloos geëet nie, maar ons het met harde werk en inspanning nag en dag gewerk om nie iemand van julle tot las te wees nie. Nie dat ons nie die reg het nie, maar om onsself vir julle as voorbeeld te stel dat julle ons kan navolg. Want ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel: as iemand nie wil nie werk nie, moet hy ook nie eet nie. Nou Die werk wat God vir Adam en Eva gegee het in die tuin van Eden, was nie 'n straf nie. Dit was gegee vir hulle vir hulle eie beswil, vir hulle eie geluk. Nou die volgende sin wat hierso geskryf is, is afgesny en nie sou sien ek het die woorde wat afgesny is sommer daar by gesit. Die sin sê dit wil sê selfs in die paradys, selfs in 'n wêreld waar daar geen sonde was, nie geen dood, geen lyding nie, het God geweet dat die mens nodig gehad en ons het nou Noxfather nie nodig gehad het om te werk. So die mens het nodig gehad om te werk selfs te midde van 'n perfekte wêreld. Ons lees in El High Calling bladsy 223 die volgende aanhaling dit sê: En aan Adam was die werk gegee om die tuin te bewerk en te bewaak. Die Skepper het geweet dat Adam nie sonder werk gelukkig kon wees nie. Hy het hom in die pragt van die tuin verheug, maar dit was nie genoeg nie. Hy moes werk om aan die wonderlike organe van sy menslike liggaam oefening te gee. Indien geluk uit niks doen sou bestaan het nie, sou die mens in sy toestand van heilige onskuld werkloos gewees het. Maar hy wat die mens geskaap het, het geweet wat tot die mens se geluk sal bydra en daarom, kort nadat hy die mens geskaap het, het hy hom werklik onderdûn die belofte van toekomstige heiligheid en die bepaling dae mens vir sy daaglikse brood moet werk, het van dieselfde troon gekom. Dit is uh El High Calling bladsy 223. En, en dan na die sondeval sê God ook dan nou vir Adam, nadat hy werk ook met sonde bevlek is soos al al die ander dinge in die wêreld wat die horison bevlek is het God vir hom gesê in Genesis 3 vers 17 vervloek is die aarde om jou ontwil met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe nou let op hierso God het die woord die skuis God het die grond vervloek vir jou ontwil het God gesê vir Adam se onthaalwe met die gedagte dat werk iets moes wees wat die mens nodig sou hê veral omdat hy in 'n gevalle waard is omdat hy gefallewese is. Die vraag aan die einde van die dag. Wat is dit om trends werk? Wat met 'n ideale situasie in gedagte tot 'n seën vir ons kan wees. Nou, ek het in my 20+ jare met Mielson Wheels se werk baie mense ontmoet wat werkloos is mense wat hulle werke verloor het en ek het agtergekom dat hoe langer 'n persoon werkloos is, hoe langer 'n persoon nie die verantwoordelikheid het om 'n inkomste te verdien om daarvan af te lewe nie, om uit te gaan om elke oggend op te staan en aan die einde van die dag terug te kom met dit wat jy verdien het vir jou gesin nie. Dat mense naderhand in 'n gat inval en ek noem dit afhanklikheidssindroom wat in die wêreld bestaan vandag dan is sulke mense begin om selfrespek te verloor. Hulle kyk nie meer so mooi na hulle self nie. En hoe langer die persoon in daai werkloosheidsituasie sit, daai uh, uh, onverantwoordelikheid kan 'n mens maar sê, situasie sit. Ehm um, hoe, hoe meer gaan hulle agteruit. Hulle hulle kyk waar hulle bly kyk hulle nie meer na nie. Hulle het nie meer respek vir hulle self nie. En so begin die mense al hoe meer en meer agteruitgaan. En die probleem is, daar word kinders gebore dan in daardie omstandighede. En vir daai kinders wat vandag groot word, is dit die standaard. En dan word dit so 'n geslag of sal ek sê 'n vervloeking vir geslagte wat kom. Want dis die standaard wat dan die kind dan grootgeword het, is nie vir enigiets naaks nie. Daarom by Meelsom Wheels probeer ons konsentreer op die ou mense, die besgestremdes en die kinders, die wat hulle self nie meer kan help nie, die wat hulle self nie kan help nie en die wat hulle self nog nie kan help nie. Maar met die kinders wil ons graag al vroeg begin om te probeer om daai afhanklikheidssindroom uh, uh, te versmoor. As jy kinders kom om 'n bord kos te kry, moet hulle kom met 'n sakkie vougoed wat hulle in die straat opgetel het, om hulle te leer dat hulle 'n verantwoordelikheid om iets te kan kry om te eet. En ons hoop dat dit uh saaitjies sal plant en ehm um, hulle sal leer dat 'n mens kry nie dinge verniet nie wat 'n baie belangrike les is. Een van die groot foute wat baie regerings maak, is deur goed verniet vir mense te gee sonder dat hulle enigiets daarvoor hoef te doen. Inteendeel, as jy ehm um, rondslaap en jy het kinders en jy het nie 'n pa vir jou kind nie, dan kan jy geld kry van die regering af. Ehm um, dit is dinge wat baie skadelik is vir die mens en vir die gesin en vir die welstand van die gemeenskap asse mee na die groot groter prentjie kyk. So ja, ehm um, wat is dit om trends werk wat met 'n ideale situasie in gedagte tot tot 'n seën vir ons kan wees. Dit leer ons selfrespek. Dit gee ons lewenslus. En daarsonder het ek alself gesien hoe mense dit verloor en dis nie 'n mooi prentjie nie. En weereens, dit word 'n vloek vir geslagte. Kom ons bid en kom ons vir sulke mense en kom ons probeer sulke mense help nie die altyd vir hulle kos te gee nie, maar hulle het dit probeer help om self geld in te kan kry deur 'n werkie te doen. Ehm um, was my kar, maak my tuin skoon. Ehm um, dat ons nie die mense versterk in hulle kwaad nie. Dit is nie wreed om dit te doen nie. Dis 'n goeie ding. Kom ons sluit af met gebed. Ons hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Ons het soveel geleer en Hemelse Vader, daar is soveel mense wat in hierdie gat sit en jy mos hier ons besef nie altyd wat die omstandighede is nie ons weet nie altyd wat hulle agtergrond is nie en ons kan hulle nie veroordeel nie maar ons weet Vader hoe langer hulle in daai situasie is hoe slegter word dit daarom Here is dit 'n dringende saak vir ons om te probeer om daai mense te help om daaruit te kom om self nie daarin te val nie al gaan pas ons karre op al gaan vir ons strate net iets doen om te kan werk want u woord is duidelik hy wat nie wil werk nie mag nie eet nie Hemelse Vader help ons asseblief so dat ons sal besef dat werk is 'n goeie ding en dat ons ons kinders van jongs af sal leer om dit te doen Hemelse Heer seën elkeen van ons asseblief so wees wat ons deur die res van vandag en mag ons lig wees daar buite ons bid dit in Jesus se naam amen Dankie dat julle so ons ingeskakel vir vandag se les tot volgende keer godsrykige seën